Vat my jou hart, het nie net die rekord gebreek as die top Afrikaanse fliek in sy eerste naweek by die loket nie. Dis ook die eerste Afrikaanse fliek wat het vir 'n tweede naweek kon regkry. En die roman wat op die fliek gebaseer is, is so gewild dat het nou weer gedruk word. Maak seker jy kry een in die hande voordat het uitverkoop. François Bloemhof se opwindende nuwe roman, Pad na jou hart, is 'n romantiese avontuur gebaseer op die rolprentdraaiboek van die bekende akteurs Ivan Botha en Danali Roberts. Pad na jou hart, die roman, in alle goeie boekwinkels. En nou vir Varsgedruk se top 5 van die week. Nommer 5, Your Small Business Nightmare and How to Wake Up. 4, DA of nie, 'n kiezer se krisis. 3, Justice, a Personal Account. 2, Grootste die Bybel. En nommer 1, D.F. Malan en die opkomst van Afrikaner nationalisme. Vind Varsgedruk op Facebook vir nog meer oor die nuutste boeke. Lekker lees, net Varsgedruk.